Baie welkom by hierdie wonderlike program vanoggend, Nuwe Dag, 'n program aangebied deur Christ Ministries International. Ek wil net vir elke kyker wat ons so gevolg het die afgelope paar maande en in 2012 baie dankie sê dat julle vir ons SMS'e gestuur het, dat julle ons gebel het, dat julle vir ons gebid het en dat julle vir ons iets bygedra het om dit moontlik te maak om hierdie boodskap uit te dra, die blye boodskap, die evangelie boodskap. Weet jy wat maak my so opgewonde oor Christen televisie is dat dit kom tot by iemand se sitkamer, daar waar jy nou sit. Ek kan nou hier uit my sitkamer, ek kan ek met jou gesels en vir jou sê Jesus het jou lief. Jesus gee jou om vir jou. Hy is jou koning. Man, dis wonderlik om saam met jou te kuier en dis wonderlik om saam met jou die pad te stap. Mag die Here vir jou baie baie ryklik sien. Ek wil ook graag uit my hart uit 'n beroep maak en vra dat 'n beroep doen en net vra dat as hierdie program vir jou iets beteken het, stuur vir ons in SMS na 071-683-4191. 071-683-4191. Ag, ons sal dit verskriklik waardeer. Ons word gemotiveer deur die Heilige Gees, maar dit is vir ons te stichting en opbouwing as iemand vir ons SMS stuur en sê, man, daardie program beteken vir ons verskriklik baie, of ek is genees, of ek is aangeraak, of die Heilige Gees het iets vir my gedoen. En dit maak ons opgewonde. Halleluja. Ons eer die naam van ons koning Jesus, wat die leidsman en die volleinder is van ons geloof. Die een is wat voor ons uitbeweeg en wat ons dra en wat ons sterk maak. En ek glo dat in die jaar 2013 daar net groot seën gaan wees. Ons dank die Here dat ons ook met YouTube op internet kan uitsaai hierdie selfde programme en dan nog in Engels ook. En ons wat daar iewers in Australië sit wat Afrikaans praat en Afrikaans verstaan graag in sy moedertaal die blye boodskap wil hoor, hy kan net op die internet gaan en vinnig dan het hy daar 'n boodskap waarna hy kan luister. Ons dank die Here. Ons dank die Here dat julle ouens wat betrokke is, dat die Here vir julle sal seën. Ons dank hom vir sy seëninge oor julle. En julle wat nog nie betrokke is nie, raak betrokke by hierdie bediening. Onthou, dit is nie net hierdie nuwe dag program nie, dis wyeer is dit en ons wil nog wyeer gaan. Ons wil ons tentpenne in 2013 baie wyd uitslaan en ek wil vir jou vra, raak betrokke, raak 'n gebedsvriend, raak 'n vernoot wat elke maand iets vir ons saai in hierdie bediening, nie sodat ons kan verryk nie, maar sodat die evangelie uitgedra kan word en sodat jy skatte kan by mekaar maak in die hemel waar mot en roes nie verniel nie en diewe nooit inbreek en steel nie. Die Here seën vir jou in 2013. Ek spreek die seën van die Here wat ryk maak en moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie op jou af in die jaar 2013. Mag het met jou goed gaan in die veld, daar waar jy boer, daar waar jy beweeg tussen jou beeste en jou skape. Mag het met jou goed gaan in die stad as jy daar in ry. Mag sy beskerming by jou wees as jy uitgaan en as jy inkom. Mag sy beskerming oor jou wees in die nag wanneer jy slaap. Nie net daar waar jy beweeg.